Geliefdes, ek groet u weer hier van die Spruitkrit af. En ek wil u baie, baie welkom vir u sê ten opsigte van hierdie YouTube kanaal. Vir al die mense wat al reeds daarop is, as ook die nuwe WhatsApp groep. En ek wil net vir Siegfried en sy span baie dankie sê vir wonderlike werk wat hulle doen. Die seën van Jahwe sal absoluut op hulle neerdal. En dis vir my altyd lekker om hierdie goede te doen, want ek weet die tyd is naby. En daarom wil ek tog maar 'n beroep op u doen om ons op hierdie WhatsApp kanaal moet u regtig waar inteken en mense byvoeg en wat se naam en vir ons kommentaar lewer, goed of sleg, per e-pos, dat ons vir u kan antwoord op al hierdie goede. Want die tyd is naby, geliefdes. En ek praat nie sommer net so nie. Ons sal nog eendag spesifiek sal ons bietjie praat oor die profesie wat in vervulling kom. Dat sodat u sal sien hoe naby is ons aan hierdie tyd. Maar subscribe maar, druk maar daai knoppie om u te herinner ook as daar 'n nuwe YouTube uitsending kom. Daarom wil ons vir u graag vra en ons wil u verwelkom op al hierdie goed. Dat ons dit kan bespreek en dit vir u en vir ons lekker maak. Want weet u, die beste nuus nog ooit in die hele woord van Jahwe. Kyk, ek gaan kom op die wolke. Daai tyd is naby en moet nie daardie tyd mis nie. En dis 'n wonderlike, wonderlike tyd wat vir ons wag. Dit wat hy sê daar in 1 Korintiërs 2. Ek dink is vers 9. Jy kan dit maar vinnig gaan lees. Hy sê dit wat die oog nie gesien het en die oor nie gehoor en die verstand van 'n mens nie opgekom het nie, wat Jahwe vir ek en vir jou voorberei het voor die grondlegging van die aarde. Is dit nie wonderlik nie? Kom ons wag daarop. Kom ons kom op hierdie kanale ingeskakel. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor iemand anders nie, dit gaan oor mense se siele. Want die oes is ryp, sê die woord van Jahwe. Hy sê daar in Openbaring 14. Hy sê dat hy seun van die mens, dat hy daardie oorryp, amper wil ek sê, koringlande, nou die sekel gaan insit om dit te maai en te saai, te maai. En dit is die wonderlikste nuus ooit wat daar vir ek en jy is, dat hy gaan nou kom. Shalom.